Run it. Of people are not willing to do what it takes to make their dreams come true. The Marines have a saying, everybody wants to go to heaven, but nobody wants to die. The center of bringing any dream into fruition is self-discipline. You know, something as simple as food and eating. It's not about your body as much as it is about your mind. It's getting command of your mind to be able to choose actions that are in your own best interest. Every day we are choosing that's not in our own best interest. So if the world is attacking you and the world wants to fight you and the world's trying to hold you down, so you're gonna kick yourself in the balls? So you're gonna stop yourself from getting what you dream. And I think the word discipline has kind of gotten a bad name. We think about it in terms of punishment. I'm not talking about discipline in that way. I'm talking about discipline in the sense that you forego immediate pleasure for the exchange of long-term self-respect. I believe that self-discipline is the definition of self-love. That when you say that you love yourself, that means that you have behavior towards yourself that is loving. Self-discipline is the center of all material success. You cannot win the war against the world if you can't win the war against your own mind. Self-love is when you say to yourself, oh, man, look, I know you and that girl got a real connection. I know y'all vibe, but that's your girl's cousin. So I love you too much to let you do that. It's like you say to yourself, hey man, look, I know you want to eat that pizza and it'll be really good, you know, but I can't let you eat that, man, because if you eat that pizza, you're going to feel like shit, you know, and I love you too much to let you eat that. Self-love is, hey, look, I know you got a test on Monday, you know, and I know you really want to go out with your friends. It's Saturday night, you want to go out, but if you fail that test, you're not going to feel good about yourself. You know, I love you too much to let you go out tonight. Self-discipline is self-love. If you want to be happy, you have to love yourself, which means you have to discipline your behavior. The road to sustained happiness is through disciplining your behavior. We tend to base our self-esteem on what other people think. And that's not really self-esteem. Self-esteem is supposed to be how we feel about ourselves. And I was just saying how dangerous it is to allow other people to determine how you're going to feel about you. And it's kind of like looking into a broken mirror. You're going to look in a broken mirror and then change your face to try to look good in this defiled, busted, broken mirror. And it just, other people's opinions is a really way to determine how we feel about ourselves. It don't matter whose fault it is that something is broken if it's your responsibility to fix it. For example, it's not somebody's fault if their father was an abusive alcoholic, but it's for damn sure their responsibility to figure out how they're going to deal with those traumas and try to make a life out of it. It's not your fault if your partner cheated and ruined your marriage, but it is for damn sure your responsibility to figure out how to take that pain and how to overcome that and build a happy life for yourself. Fault and responsibility do not go together. It sucks,
but they don't. When something is somebody's fault, we want them to suffer. We want them punished. We want them to pay. And we want it to be their responsibility to fix it, but that's not how it works, especially when it's your heart. Your heart, your life, your happiness is your responsibility and your responsibility alone. As long as we're pointing the finger and stuck in whose fault something is, we're jammed and trapped into victim mode. When you're in victim mode, you are stuck in suffering. The road to power is in taking responsibility. Your heart, your life, your happiness is your responsibility and your responsibility alone. You can make a person smile, you can make a person feel good, you can make a person laugh, but whether or not a person is happy is deeply and totally and utterly out of your control. The prerequisite for spending time with any person is that they nourish and inspire you. They feed your flame. Look at your last 5 text messages. Are those people feeding your flames or dousing your fire? Put your phone down for just a second and look around. Look to the people around you. Are those people throwing logs on your fire or are they pissing on it? I want my life, I want my work, my family, I want it to mean something. And it's like, if you are not making someone else's life better, then you're wasting your time. The separation of talent and skill is one of the greatest misunderstood concepts for people who are trying to excel, who have dreams that want to do things. Talent you have naturally. Skill is only developed by hours and hours and hours of beating on your craft. You don't try to build a wall. You don't set out to build a wall. You don't say, I'm going to build the biggest, baddest, greatest wall that's ever been built. You don't start there. You say, I'm going to lay this brick as perfectly as a brick can be laid. There will not be one brick on the face of the earth that's going to be laid better than this brick that I'm going to lay in this next 10 minutes. And you do that every single day. And soon you have a wall. And soon you have a wall. And I think psychologically, the advantage that gives me over a lot of people that I have been in competition with in different situations is it's difficult to take the first step when you look how big the task is. The definition of who I am is very clear to me, and it also redefines who I want to be. In that I know for a fact that I'm stronger than I thought I was. You know, you can't help but ask yourself the question, what would I do if I was in Muhammad Ali's shoes? I'm motivated by fear. I hate being scared to do something. And I think what developed in my early days was the attitude that I started attacking things that I was scared of. Why were you scared in your bed the night before? What do you need that fear for? Just don't go. Why are you scared in your bed 16 hours before you jump? Why are you scared in the car? Why could you not enjoy breakfast? Fear is fear of what? You're nowhere even near the airplane. Everything up to the stepping out, there's actually no reason to be scared. It only just ruins your day. You don't have to jump. And then in that moment, all of a sudden, where you should be terrified is the most blissful experience of your life. And God placed the best things in life on the other side of terror.
Middag almal. Baie welkom by 'n koue 26ste episode van die JJ Ellis CO show. Die wat nou nog nie weet waaroor die show gaan nie, dit ons gesels met ervare besigheids, eienaars, bestuurders, entrepreneurs. Ons het al gesels met kunstenaars ook om hulle kennis, ervaring en triks uit hulle te kry, sodat ek dit met almal kan deel wat ook 'n besigheid wil begin of wat self 'n besigheid het. Jy kan huidiglik hierdie show live kyk op YouTube. Jy search net vir JJ Ellis CO show of vir JJ Ellis en dan kan jy vir my op Facebook kry, dis JJ Ellis, en dan kan jy my ook kry op Instagram en Snapchat. Dis official, @official JJ Ellis. Dan word hier die program ook omgesit in 'n podcast. Dis nou die audio gedeelte, dis vir die mense wat nie baie tyd het om 'n video te consume nie, want veral soos hierdie program of hierdie spesifieke episodes is min of meer so 50 minute lank. So as jy nie tyd het om vir 50 minute 'n video te kyk nie, maar jy loop dalk baie met die hond of jy ry dalk baie of so, dit is ideaal vir so 'n persoon wat twee dinge op 'n slag dan nou kan doen, kan ry en luister, en dit is waarvoor die podcast dan is. Jy kan die podcast kan jy kry plus ook die JJ Ellis365 wat meer soos 'n dagboek inskrywing is van myself, en jy kry dan dit alles op die volgende platforms, dis SoundCloud, en dan kry jy dit op Spotify, die podcast app, Google Podcast, Breaker, Listen Notes, Player FM, Anchor, Radio Public, Castbox en Apple Podcast. So jy kan dit maar net daar gaan soek, en dis ook as jy gaan kyk die vergelyking met as jy video kyk en audio moet luister, die verskillende data wat jy gebruik, so jy gebruik ook baie minder data as jy die podcast luister. Jy het nou net obviously nie die voordeel van die beeld nie. En dan kan jy my ook add op WhatsApp, dis my persoonlike nommer, dis 083-4804-754, omdat ek baie min by die stasie is, en dis nie te sê dat jou boodskappe wat jy deurstuur na die stasie toe by my gaan uitkom nie, dis hoekom ek het my eie nommer gee, so jy kan jou feedback en jou vrae en jou whatever, jy kan enigiets daar so deurstuur, en dan kan ek die loop van die dag of whenever ek 'n kansie kry, dan kan ek weer terugkom na jou toe en jou probeer help so ver as wat ek dan nou kan. En dit bring by ons vandag by ons gas. Ek is 'n baie geëerde man om vandag vir oom THEO MUNRO hier te hê. Hy is die eienaar van Rand vir Rand. Die mense wat nie weet nie, dit is seker een van die, is dit nie die oudste meubelwinkel in Beaufort West nie? Oom, baie dankie. Soos ek gesê het, ek voel geëerd, en dit is my voorreg om hier te hê. Baie welkom. Dankie JJ, en goeiemôre ook aan al julle luisteraars. Oom, vir die mense wat nou nie weet wie is oom nie. Ek weet nie hoeveel is hy, 2 mense. Vertel vir ons wie en wat oom is. Ja, ek het in 1964 in Beaufort West gekom, in standaard 6. Ek is skool gegaan in Sentraal Hoërskool. Ek het begin werk op die spoorweë, en later na die PRD kamp, vroeger NRF kamp, en toe PRD geraak, en toe het ek betrokke geraak in die meubelwêreld by MG Furnitures, en na 'n paar maande het hulle my verplaas Oudtshoorn toe, en die dag toe ek uit Beaufort West uitry, dit was nog met die ou grondpaadjie waar daar bo by Natinel hulle uitgaan op by die Oudtshoornpad aansluit, het ek stilgehou. Ek het in 1959 prefek gery. En ek het stilgehou en teruggekyk, en ek gesê, Beaufort West, jy sien my nooit weer nie. Ek dink oom is die enigste een wat dit al gesê het. En na 10 jaar het ek teruggekom om Beaufort West Crown tak. Ek was 16 jaar by hulle, by Crown. Na 16 jaar het ek teruggekom, en hulle het my gevra om Beaufort West tak te kom regmaak. Ek het hierna toe gekom, op voorwaardes hierna toe gekom, wat hulle my beloof het.
En na 2 jaar was ek tak van die jaar hier. Jo. En toe het ek vir hulle gevra of hulle voorwaardes nog staan, toe sê hulle vir my, hulle het nie nou plek vir my nie. En dis daar waar ek begin het met rand vir rand. Ek en my vrou. So oom het toe net daar besluit, maar dit is hoe oom nou vir rand gaan oor. Wat se jaar was dit? Was 1983 einde Maart. Dis Dis nou 35 jaar nie besig. Ja, 35 jaar. Jesusie, dis lank. Ek weet nie, oom sal nou beter weet hoeveel ander besighede in die dorp wat ook min of meer. Weet jy, in die tyd wat ek begin het, tot nou toe, sal ek sê, ons het dit baie makliker gehad daai jaar. Besigheid was baie makliker. Jy het 'n omset van 4.000-5.000 rand 'n maand nodig gehad om te kan bestaan, om gelyk te breek en nog iets in jou sak op te Iets oor te hê, ja. Ja, kan jy net 'n voorbeeld gee dat jy hangkas daai jare verkoop, 'n ordentlike hangkas, 'n tweedehands verkoop vir R90, R80. Ja. Vandag verkoop jy hy selfe hangkas, kan jy hom verkoop vir R900. Yes. En hulle slurp hom op. 10 So dinge het verander, so het dinge verander in die laaste 35 jaar. Oor die tyd wat oom nou betrokke was. Nou wat sou oom sê is die verskil tussen besigheid vandag en toe oom opgemaak het, behalwe nou die pryse? Ag, jy het baie meer kompetisie vandag. Of oppositie, laat ek sê, oppositie vandag. Daai jare het die manne mos maar nie die son nou se oog sien skyn nie, en het baie besighede opgespring. En oral sien as dien, en dit was ek en 2 ouens agterna, en hulle het weer toegemaak, en die ander ouens dood, en so, en ek het nog bly staan, maar ons is in 'n moeilike tyd, moet ek vir jou sê. Vandag, ja. Ja, hulle het nou aangekondig ook nou, ons is nou in 'n resessie. Verseker. Maar beginsels gewys, wat sal oom sê daai tyd in nou? Wat verskil of wat dalk dieselfde gebly het? As oom nou gaan kyk na uit besigheidsbeginsels. Nee, dis nou moeilik. Wat sal oom sê, het dieselfde gebly? Nee, jy van daai tyd, soos ek sê, jy daai tyd 'n omset gedoen van R6.000, R5.000 'n maand. Vandag kan jy nie onder R120.000 in 'n gelukkig is my eie gebou wat ek in is. Ja, as jy nou nie hier en sulke goed, as jy nie baie overheads het nie. Ja, kan jy wegkom met dit in 'n maand so. Ja. Ek verstaan ja. Nou as oom nou gaan kyk van hoe 'n mens besigheid doen. Ek het nou net gepraat van die beginsel, maar hoe oom besigheid gedoen het daai tyd. Kom ons praat van soos met integriteit, sulke tipe eienskappe wat nog vandag nog dieselfde is. Ja, ek kan net by sê, weet jy, jou beginsel in besigheid, ek wil net terugkom na dit toe, is jou eerlikheid teenoor jou kliënt. Jy moet nooit jou kliënt dak en dive nie. As jy goed afgelewer het en daar is 'n probleem, moet dit nie los vir môre nie. As jy dit moet los vir môre, moet dit môre oggend. Ja, maar dan sê jy nie 'n keuse nie, maar as jy 'n keuse het, moet dit nie los vir môre nie. Ja. Maar wat sal ons sê, hoekom moet jy nie? As vir die mense wat dit nou nie verstaan nie. Dit is die maklikste wat jy 'n kliënt verloor as jy hom net vermy. En jy klaar jou sy geld in jou sak gedruk. En nou wil jy niks met hom te doen hê nie. En hy voel dit aan. Soos 'n sitkamer stel, so spring wat afbreek. Ek noem maar net 'n voorbeeld. Ja. En moet dit nie uitstel nie. Maak dit so vinnig as moontlik vir hom reg. Want soos ek nou gesê het, hy voel dit aan. Nee, verseker. Hy voel dit aan. Want ek meen, jy dink nou ja, die kliënt sal dit dalk nog nie so opvat nie of enigiets soos daai nie. Nou jy sê geld, maar nou gaan jy nie verder worry oor hom nie. En die mense hoor baie keer mense kla van naverkoopdiens en sulke tipe goeders is baie swak en so. Nou dis goed waarop mense oplet en dis goed oom sê dit nou en dit is goed ek het nou eintlik vir hom dit gevra
Maar hoekom is dit belangrik? Want as jy dit nie geweet het, die weet jy nou, maar jy affekteer jou verhouding met die kliënt. Nee, verseker. En daai kliënt voel maar hy is nie meer belangrik nie. Al wat belangrik was is die geld. En net daar, soos wat ek nou dit opvat, verloor jy die verhouding met daai kliënt en daai kliënt gaan hom nie pla om volgende keer by 'n ander plek te gaan. Nee, is te veel oppositie in die dorp om sulke foute te maak. Nou, om verraad nou van die oppositie. Oom het mos nou toe oom opgemaak het, was daar nie baie oppositie nie. Nee. En toe was daar weer baie, en toe is daar weer minder, en nou is daar weer baie. Wat sal oom sê, raad sal oom vir iemand gee, wat ook baie oppositie het? Hoe moet hy dink, of hoe moet hy dalk redeneer, of hoe moet 'n raad ten opsigte van 'n kliënt, hoe moet hy dalk die kliënt, nou, hier was 'n goeie voorbeeld, om nie 'n ding uit te stel nie. Maar wat sal oom sê, as hy baie kompetisie, baie oppositie het, wat sal raad sal oom vir so 'n persoon gee, hoe om sy dinge te bedryf? Weet jy, JJ, ek het een geloof is, moenie begin 'n pryse sny nie. Want jy sny jou eie keel af. Gaan aan, soos jy aangegaan het, en doen dinge, maar jou belangrikste is, pas jou kliënte op. Ja, ek wil nou wat ek opvat van dit, is, in plaas van om jou pryse te sny, dis altyd die maklikste om dit te doen. Dis die maklikste om, kom ons sê, jou oppositie te klop, as om die pryse minder te maak. Maar, soos wat oom self sê, niemand wen op die einde van die dag aan nie, want jy kan dit nie aanhoudend doen nie. Nee, jy kan. So die kliënt gaan nie aanhoudend daai waarde kry nie. En tweedens is, jy gaan self dit nie oorleef nie. Maar wat ek opvat is, in plaas van dit te doen, wat die maklikste manier is, maar dis nie volhoubaar nie, probeer vir die kliënt meer waarde te bied. En soos wat oom nou praat van pas die kliënte op en doen die dinge soos wat, oom moet dit nou nie die woorde gebruik nie, maar wat ek opvat is, daai verhouding met jou kliënt. Verseker. En werk liewer aan dit, gee liewer vir hulle daai waarde, as wat jy probeer pryse sny, want nou gaan ek dit vat, by oom kos 'n kas R2000, by die oppositie kos die kas R1700 of R1800, maar omdat ek so 'n goeie verhouding het met oom, gaan hy R200 met die plan nie. Dis korrek. So nou kon oom hy R200 gesny het, maar dit gaan oom nie help nie, en dit gaan ook nie die kliënt help nie. Maar die verhouding is baie belangriker. So nee, dit is wat ek opvat daarvan, is baie dankie daarvoor. Wat was vir oom die grootste les, wat oom al in besigheid geleer het? Weet jy, JJ, jy kom vandag agter in besigheid, dat jy kan nie almal vertrou. En almal se beloftes glo nie. En dit kom met jare, waar jy mense kennis opbou. En soos ek op 'n stadium rekeninge gegee het, dan kom jy gou agter. Jy is baie mense in Beaufort wat nie eerlik is. Dis nie net in Beaufort nie. Nee, Dis nie net in Beaufort nie. Ek kan nou nie dit sê uit ervaring uit nie, maar die algemene kennis sal vir my sê, dis nie net in Beaufort nie. Maar hoe hanteer 'n mens so 'n situasie? Ek vat dit nou weer vir iemand wat dit dalk nie heeltemal geweet het nie. Dalk in die agterkop geweet, okay, ja, jy kan nie almal se woord vat en sê, hoor jy, ek gee jou môre of oormôre of einde van die maand of so nie. Wat se raad het oom vir so 'n persoon om, hoe hanteer 'n mens so 'n situasie? Jy weet, jy kan nie daai persoon se woord vat nie. Die realiteit is dit. Daai persoon het al dalk in die verlede hulle naam opgeëet. Dit is die realiteit. Maar hoe hanteer jy so 'n situasie as daai? Sommige ek is nou daai persoon. Oom weet, oom kan nie my woord vat nie. Ek gaan nie die einde van die maand betaal nie, al sê ek ook wat, maar nou wil ek hy kas hê. Hoe hanteer oom my situasie? Nee, jy verander jou voorwaardes waar jy hom voorheen op rekening gegee het. Dan sê jy vir hom, nee, kan jy nie meer op 'n rekening. Wees eerlik met jou kliënt. Dis hy wat gefouteer het, dis nie jy wat gefouteer het nie. Dis so ek altyd sê. Jy weet, wees eerlik met jou kliënt. Laas of as gevolg van dit of as gevolg van dit kan oom nie meer nie.
En dit, wat ek ook weer uitvat is, hy boodskap is, jy het nie nodig om 'n spesiale taktiek te hê, of 'n storie te hê, of so nie. Wees dit eerlik opreg, en ek glo ook altyd, dit sit jou vry, dan die bal is dan in hulle kort. Verseker. Want jy kon niks beter gedoen het, of niks meer gedoen het, as om die waarheid te vertel nie. En obviously, dis oom se verantwoordelikheid ook, en die ander mense ook, wie se besighede hulle het, is jou verantwoordelikheid om te sorg vir hy besigheid. Dis nie daai man se verantwoordelikheid om sy woord dan nou na te kom. As hy nie wil nie, dis nog altyd jou probleem. En jy moet voorsiening maak daarvoor. So nee, baie dankie daar. Wat is een ding wat oom vir iemand sal sê, wat sy eie besigheid wil begin? Iemand kom nou in aan oom toe. Weet jy, JJ, ek dink jy moet jou huiswerk baie goed doen, voor jy in 'n besigheid, of 'n besigheid begin. En daar's 'n gesegde wat sê, skoenmaker hou jy by jou lees. Daar is nie meer ware woorde as dit nie. Gee vir my, of gee vir ou THEO môre, Klein Marino slaghuis, dan kyk jy wat gebeur. Of ek gee vir JJ môre, die meubeltrek, en sê gaan aan. En dit is waar baie ouens, kom ons vat 'n voorbeeld, ek dink Johnny Griek, dis my buurman, wat vir soveel jaar in Beaufort Wes is. Gee daai kafee vir my, of vir jou, of vir enige iemand in Beaufort Wes. En dan kyk jy die verskil. Daar is nie nog 'n Johnny Jacobidus in Beaufort Wes, en daar sal nooit een wees nie. So, skoenmaker hou jy by jou lees. Ja, veral as jy nou begin, en ek sê altyd, as jy nou nie lekker weet nie, jy wil 'n besigheid oopmaak, jy weet nie presies lekker wat om te doen nie, dan sal ek gaan kyk, kyk self by jouself, wat is jou sterkpunte? En as jy weet, jy was 'n skoenmaker, dan as jy 'n skoenmaker het, jy gaan lei nou pere op, of jy's 'n boer, of whatever nie, want jy gaan dit nie so goed doen, soos die iemand wat wel dit is nie. As ek nou 'n skoenmaker gaan wees, ek gaan nie skoene verkoop nie, want ek gaan nie 'n goeie job daarvan maak nie. En dis presies wat oom sê is, en dis wat ek probeer oordra vir die mense is, gaan kyk waarin jy goed is, wat jou belangstelle, wat jou passie is, wat jou talente is. En dan kan jy regtig compete, want oom weet nou hoe moeilik is besigheid nou. Ja, verseker. Dis baie meer moeilikheid as plesier. Nou as jy nie lief is vir wat jy doen nie, gaan jy al die opofferings, nou oom weet hoeveel opofferings moes oom al gemaak het, gaan jy die opofferings maak, as jy in 'n bedryf is wat jy nie, of in 'n lyn is, wat jy nie van hou nie. Nee, jy gaan nie. So jy gaan nie, sodra dit taf raak, gaan jy nie meer daai effort insit nie. So dit is baie belangrik wat oom sê, en jy kan dit eintlik so groot ontplof, daai wat oom sê, van skoenmaker, hou jy by jou lees, want dit het eintlik soveel nagevolge, as jy nie die regte besluit maak nie. So, daai is nogal 'n baie belangrike punt. Wat is vir oom die definisie van sukses? Ek wil die stukkie net vir jou lees. Ja, enige tyd. Is om tevredenheid en geluk te kry uit die goeie verhoudings, en om persoonlike doelwitte te kry, en entoesiasties te bly. Oom, dis eintlik so, ek kry eintlik amper hoendervleis as ek dit hoor. As 'n mens jonger is, en ek weet nie of ooms nou sal saamstem nie, as 'n mens jonger is, my ouderdom en nog jonger, en jy wil graag 'n besigheid hê, en jy wil dalk by 'n groot plek werk of so, dan speel geld 'n groot rol. En hoe meer jy kan maak, hoe beter. Geld is amper die hoofdoel. Maar die bietjie wat ek nou al geervaar het is, sal ek sê, en dis nou waar oom nou inkom, wat oom nou vir my kan sê, en ek wil dit bylas by wat oom gesê het, nêrens het ek daar gehoor dat finansiële
doelwitte die hoofdoel is nie. Ek voel, hoe ouer jy word, hoe minder raak dit belangrik, hoe meer besef jy, wat is eintlik belangrik. En soos wat oom het nou daar gesê het, ek kon dit eintlik beter gesê, dit is goed oom het eintlik afgelees, want dit is eintlik so goed om het so uit te druk. En wat vir my, wat ek nou al, soos ek gesê het, al ondervind het is, as jy iets doen, dus dit kom terug na die vorige punte van die skoenmaker en lees, jy doen dit omdat jou passie is, jy doen dit nie omdat jy wil 'n klomp geld uitmaak nie, want dit gaan jou nie aanhoudend motiveer nie. En soos wat oom nou sê is, en ek wil ook die mense wat luister aanraai, dat ja, geld is belangrik, ons almal weet dit nou al, maar dit moet nie jou hoofdryfmiddel wees nie. Dit moet nie jou hoofdryfmiddel wees nie, dit moet nie jou sukses bepaal nie. En dit is eintlik baie nice, en dit is iets wat mense kan regtig van oom afneem, is, hoeveel, ek vat dit so, hoeveel tyd, hoeveel ongeluk, hoeveel opofferings doen jy, om dan nou, kom ons vra dan nou finansieel of geld te jaag, maar dan kom jy op het ouderdom, ek weet nou nie, ons hoef nou nie vir die mense sê, oud is oomie, maar nee, ek is die skamp my ouderdom, sê vir die mense oud is. Ek is 72. Oom is 72 jaar oud, nou as jy op 72 jaar kom, dan is, hoeveel het oom maar opgenoem, 3 of 4 punte, dan is geld die een van hy goedie. Dan is ander, soos wat oom nou daar opgenoem het, ander goed belangrik, soos jou verhoudings, soos jou eie persoonlike doelwitte, sulke tipe goede. So dit is eintlik baie, baie nice, en ek is bly oom dit nou so oorgedra, want dit is nie iets wat 'n mens aldag hoor nie, en dit is nie iets wat 'n mens aldag besef nie. So baie dankie daarvoor. Wat motiveer oom? Weet jy, om geleentheid te skep vir die dag wat voor lê. Brei 'n bietjie uit. Ek het so min of meer 'n idee waarvan oom praat, maar as oom 'n bietjie kan uitbrei. As jy in die oggend in die winkel kom, en jy die vorige dag 'n baie dag gehad, of die vorige week 'n baie dag gehad, vorige dag 'n baie dag gehad, en maak 'n plan, om te kyk wat jy met daai dag kan maak, laat dit vir jou 'n nuwe uitdaging is in jou besigheid, al is jy 35 jaar, in die winkel of in die besigheid. En jy kry daar waar jy moedeloos is, en dan kry jy daar wat jy weer lag ook. Ja, ek sal sê, moedeloos is nou meer as die lag. Ja. Maar wat ek kan opneem van dit is, en dit amper las weer ook by die vorige punt, is, jy het nou vandag 'n slegte dag gehad. En as jy in besigheid het, het jy dit gedurig. Maar môreoggend begin jy weer by square. Dis korrek. En dan het jy 'n geleentheid. Om daai dag beter te maak. As jy te sê jy gaan beter uitdraai nie, maar jy het 'n geleentheid. Jy het 'n kans om dit beter te maak. En ek wil ook bylas om te sê, as jy in daai bevoorregte, want ja, as jy 'n besigheidseienaar is, jy in 'n bevoorregte posisie. En as jy in daai bevoorregte posisie wil sit, dan is dit amper 'n gegewe. Jy moet weet jy gaan jou moeilike dae hê, maar omdat jy so bevoorreg is, moet jy eintlik dankbaar wees dat jy die volgende oggend weer kan begin en 'n geleentheid het om daai dag beter te laat uitdraai as die vorige dag. En as jy dit reg gekry het, well done. So, daai dankie oom. Hoe is dit om oom se vrou ook betrokke by die besigheid te hê? En wat sal oom sê is 'n voordeel om jou vrou of man betrokke te hê saam met jou in besigheid? Sjoe. Nou moet ek pas op wat ek sê. ja. Ek weet hy kort broodjie sit en wag vir my. JJ. Weet jy, ek en sy het saam begin op die einde Maart 1983. En daar's baie mense wat vir my gesê het. Baie.
en baie van hulle is al dood. Julle gaan nie hou by mekaar nie, julle gaan skei. Nee, Dis 35 jaar, ons is nog by mekaar. En ja, jy trap op mekaar se tone verseker. Maar jy hanteer dit soveel beter as in die begin. Jy groei mos. Ja, jy raak groot. Ons het saam groot geraak. My 2 kinders, Douglas en Ursula, het die aand wat ek begin het in Rand vir Rand, ek sal dit nooit daai aand, het ek gestaan by die agterdeur en uitkyk, my oë vol trane, en gedink, hoe gaan ek dit reg kry om my kinders deur die skool te kry? Ek het net altyd 'n salaris gekry, jy weet hy's elke maand daar, en nou gaan jy werk vir hom. Ja. Jy is op 'n heeltemal Daar is 'n gewaarborging. Daar Hy is is 'n 'n gewaarborg, yes. dat jy dit gaan kry nie. En ek en sy het so deurgekom, en weet jy, sy het soveel vertroue in my, en ek het soveel vertroue in haar. Ek dink, ek is die ou wat skoor, want as vroeër jare as haar te jagte is, dan ek gaan jag en sy het maar opgepas. En ons het vir jare, jy kan vir Douglas hulle vra, vir Ursula hulle wat, ons kon nooit in vakansie gaan nie. Want het was net ek en sy in die winkel. Ons het nie kantoormense gehad nie. Ek het later van jare, het ek vrou wat vir my by Crown gewerk het, my credit controller gewees het. Charlotte van Ek, sy is vandag op Riversdal se wêreld. Het sy, dan vat ons so 'n week vakansie en kom werk sy in die winkel. En so het ons later maar iemand aangestel en Wat ook uithelp. ja. Maar dit is ook 'n ding, as jy 'n besigheid het, jy kan nie gedurig aan vakansie hou nie. Nee. Want as jy nie by jou besigheid is nie, soos hulle sê, ver van jou goed, naby jou skade. Weet jy, JJ, jy voel skuldig. Asie woord. Dis die reine Weet waarheid. jy weet, jy kan niks doen aan wat daar aangaan. Jy kan niks beter doen nie. Maar jy voel skuldig, Omdat jy nie dat jy nie in jou besigheid omdat jy nie is daar nie. is nie. Ja. Ja, dis die reine waarheid. En ek vat dit nou self, ek het oorgeneem daar 2014. Ek was nog in vakansie nie. Dit pla my ook nie, maar ek weet wat dit van my, ek weet wat dit vat, ek weet waarvoor ek myself inlaat en ek verkies dit eintlik so. Jy kan, soos hulle altyd sê, ja, jy is die baas by jou plek, jy kan mos vakansie vat wanneer jy wil. Dis die reine waarheid, jy kan. Ek kan nou die naweek kan ek afvat as ek wil. As ek wil. Maar as daar nie 'n behoefte is daarna nie en jy het nie 'n noodsaaklikheid of enigiets soos daai nie, is mos lekker in jou besigheid. Hoekom wil jy dan nog gaan vakansie hou waar dit jou anyway gaan pla, jy wil eintlik hier wees en dan kom jy maar anyway terug. Soos ek vat dit nou my pa, ons het toe ek nou kleiner was het ons vakansie gaan hou. En ons is nog nie eens die volle vakansies daar nie. Ek verstaan nie, ek is nog te klein. As ons alweer terug. Ek weet nie hoekom nie, maar as ons alweer terug. Ek is nie kwaad want ek wil nog vakansie hou. Is daar 'n quote waar volgens oom u lewe? Ja, weet jy, JJ, maak jou planne, maar hou jou dagboek oop. Want dinge verander baie gou. Dis waar. Want oom het net ook gesê, beplan jou ding voor die tyd. Maar ek sal ook sê, moenie te lank beplan nie, want in die tyd wat jy daarmee begin, is jou oorspronklike planne nie meer van toepassing nie. En dis is baie waar. Oom, ons is alweer tyd. Ek kan net vir oom sê, ons het nou nie eens by almal uitgekom, maar ons nou nog een oor, maar Nou is reg. baie dankie. Ek glo die mense het ek het al weer klaar iets bygeleer, so Baie dankie. ek wil net vir namens almal en namens myself sê, dit was baie lekker oom hier so te hê. Dit was baie nice en dit was baie waardevol, so baie dankie. Baie dankie, JJ. Dankie julle hoor. Cheers. Bye. Dankie julle. Your mouth is a creative weapon. It's not a tool for distributing excuses. The first sign of a loser is an excuse. Champions take full responsibility, good or bad, for their outcomes. Tell the world one time what you're gonna do, and that's it.
Spend less time talking and more time grinding. Think like a champion. Speak like a champion. And then walk it out. Grind 120 all day, every day. Stop making excuses. Champions make adjustments, not excuses. Every time you justify being average, you invite in the enemy. Mediocrity is a dream killer. Your coach, your trainer, your teacher, your boss is not the problem. It's your consistency. You gotta make a decision. How bad do you want it? Average is on the left. Success is on the right. You gotta choose which one you want. A champion's workout doesn't officially begin until pain arrives. You see, greatness is right on the other side of pain. So what are you running from it for? You say you want to be successful, then push through it. Stop making excuses and go get it. Very few battles are won under ideal circumstances. So you gotta simulate and practice the unknown so that the unexpected will not derail you. Every morning when you get up, ask yourself, how can I put myself in a place where I'll be uncomfortable? See, you have to master the unknown. You gotta master your fears. You gotta master the unexpected. So when it happens, you are prepared. Champions can push through and keep going when everyone else around them is quitting. They have immersed themselves in pain so often that they have become immune to it. Greatness is on the other side of pain. Go get it! The more you expose yourself to pain, the more comfortable you will become in its presence. A champion's workout doesn't officially start until pain arrives. Everything else is just a warm-up. A boxer can be the best technician in the world. But if he gets in the ring and the first time he gets hit, he falls apart, he's not gonna be a champion, I tell you that. See, in life it's just like that with us. We're good until we get hit in the face. But what separates champions from the rest is when they get hit, they keep coming. When you hit them a second time, they get stronger. And by that third time that life hits you and you're still standing, the world will know there's a champion in the ring. How bad do you want to be successful? Do you want it bad enough to get hit in the face? Because I tell you right now, that's what life's gonna do to you. It's gonna hit you when you least expect it. When you got your guard down, how will you respond? Refuse to let the world break you. Show life what a champion looks like. I'm Billy Allsbrooks, blessed and unstoppable. What kind of life do you want to live? Success is a choice. It's a decision that only you can make for you. First comes the choice, then comes the commitment. Are you willing to commit to doing what it takes to go where you want to go? A lot of people say they want to be successful, but they struggle and they stumble on that commitment part. A lot of times, the only way we will make that commitment is we have to hit rock bottom. We have to get so sick and tired of feeling the way we do before we'll ever take the action needed to crawl up out of that pit. I think you're ready. I think you're ready, or you wouldn't be listening to me right now. I think you know that you have greatness on the inside of you, and you just need somebody to speak over your life, and that's what I'm gonna do right now. I speak greatness over you. Arise, champion. I'm speaking to somebody out there. The reason you feel so uncomfortable on the inside is because you know you're not being the best version of you that you can be. That discomfort is trying to move you from where you're at to where you belong. Your destiny is greatness, and you know this on the inside, and that voice just keeps on calling, and you're never gonna have the peace until you go become who you are supposed to be. Now we're gonna set this change in motion for you right now. I want you to say this with me.
I want you to say this out loud. I am ready to change my life. I am willing and committed to going all in and fully commit to doing the things that it takes to become the person I was meant to be. And that starts right now. All excuses stop right now. I will not, from this point forward, point the blame at anybody else for my own destiny. I will take responsibility for who I want to be. I will get up every day and work toward that person that I know that I am on the inside. I pledge with all my actions allegiance to success. I will search deep down inside for a why that will allow me to run through walls with it, because I will not be denied. Champions put in place the habits and daily rituals that manufacture success. They push themselves constantly to the point of pain. And by refusing to tap out to that pain, they eventually give birth to greatness. Pain is no match for a real champion. The legends understand to be a winner, one must be comfortable at being uncomfortable. The dark, the unknown, the fears that stalk each and every one of us must be faced and faced alone. For the more we go through the fire, the more refined we become. Those struggles, trials, and tribulations, they mold and shape us, prepare us for the calling and events to come. We learn to perform under stress, under duress, and without hesitation, because perfect practice consistently makes one perfect all the time. The inner standard of a champion sets him apart from the masses, the wannabes, and the uncommitted. Legends refuse to settle for mediocrity. For them, being average is the plague and totally unacceptable. Champions go all in all the time. Not just on game day. When the practice is over for the team, the work for the champion just begins. They understand the process and what is required to be elite, to be great, to be the best. It requires obsession, passion, focus, and an unbelievable work ethic. Sweat becomes the friend of the 1%. Success is available to anybody that is willing to work for it. Success can only be bought with the currency of hard work. And champions refuse to concede to anything less than leaving every ounce of themselves on the practice field. The weight room, the classroom, whatever champions do, they carry that same inner standard of greatness with them. They don't turn it on and off depending on where they're at. It is constant. They never enter an environment without it. To stand next to them is to be infected. Their commitment inspires, strengthens, and impacts everyone who comes in contact with them. They are the leaders, not by word, but by actions. They set the example for their teammates and exemplify the message, blessed and unstoppable. They've adopted the same mindset of the ones who held up the championship trophies before them. And they continue to carry the torch so that the standard is never forgotten. Pain, defeat, and rejection are scared to come near these supermen who conquer loss with a vengeance. They fight, claw, and scratch until every second runs off the clock. Failure is not an option for them. They never quit, never concede, and never give up. Champions become phenomenal by mastering the basics. Day in and day out, they do the little things well. They take nothing for granted. They take no shortcuts. They do it the right way, all day, every day, or they don't do it at all. The greats are so focused that they become immune to all distractions. And by disciplining their mind, they stay ready for the opportunity. And when that opportunity comes, they seize it with hunger. They feed on competition, chew on hard work,
and drink sweat for replenishment. Only the strongest survive. This is the survival of the fittest. Most people are too comfortable with being good to ever be great. Easy is the breeding ground for complacency, and champions know this. Therefore, they smash all traces of it from their life. They shut the door to anyone who shows average mercy. When vision procreates with hard work, dreams become a reality. And to give up is to commit abortion on the life one could have had. Winning requires understanding every aspect of your opponent. And the best way to do that is to look in the mirror. It's you versus you. How bad do you want it? Do you want to be a champion? I mean, do you really want to be a champion? I mean, a champion in all walks of life. Every area. Let your grind, your work ethic, your execution speak for you. See, champions know there is no all season. The all season is the season. And this is the same, not just in sports, but in business, in relationships, in your spiritual life. This is the way of the champion. I'm Billy Allsbrooks, blessed and unstoppable. To God be the glory.